So as jy maal, dan kan jy net eers jou getalle maal met mekaar. So jy gaan jou 5,2 maal met jou 7,8. Dit mag jy maar met jou sakrekenaar doen. So jy vat die 5,2 maal met die 7,8. Jy moet net van alles wys wat jy doen. So dan kry ek 40,56 en ek skryf hom dan eers so. Ons gaan hom nou reg maal. So jy maal die 2 net met mekaar. Dan sê ons maal met. En dan gaan ons die 10 neerskryf en nou maal jy ons 2 tiende met mekaar. En as ons die selfde grondtal het, dan tel ons net die exponente op. So dan sê ons 5 plus 7, so dit geef ons dan 12. En dan is hulle nog nie reg aan wetenskaplike notasie nie, want wetenskaplik beteken nou mag net een getal voor die komma wees. So ons moet hierdie komma nog eenetjie aanskuif. So as jy hom 1 aanskuif, dan word dit 4,056. En dit beteken hier kry ons 1 10 meer, so daai word nou 10 tot die mag 13. En dan kan jy natuurlik altyd toets met jou sakrekenaar en kyk of jy dan nou die regte antwoord gekry het. En op jou sakrekenaar moet jy kyk, daar is 'n spesiale blokkie net vir wetenskaplike notasie wat hier onder sit. So jy gaan intik op jou sakrekenaar met ander woorde 5.2 en dan 5.2 maal 10 tot die mag en dan sit jy net 5. En dan sê jy maal net en dan sit jy weer 7.8 maal 10 tot die mag en dan sit jy net 'n 7. En dan sê jy is gelyk aan en dan gee jy vir die antwoord 4,056 maal 10 tot die mag 13. So, jy kan altyd toets. Goed, die volgende ene is die deelsom. So by hom gaan ons eers die getalle deel met mekaar. So jy vat jou 7.13 en jy deel hom net met die 3.1. Want jy moet al jou stappe vir my wys. Dis hoekom ons dit so gaan doen, want hulle gaan vir jou sê sonder 'n sakrekenaar. So hier kry jy dan 2,3. En dan maal met en dan hierso gaan ons die 10 neerskryf en nou deel ons, so trek die eksponente af. 7 minus 3 geef my 4. Ek hierdie een gaan nie verder enige iets word nie. Hy bly dan net so, so hom gaan niemand eintlik weet as jy hom direk op die sakrekenaar uitwerk nie. En dan kan jy hom weer toets op jou sakrekenaar. 7.13 maal met 10 tot die mag 7. En dan deel ons hom daar so met 3.1 maal 10 tot die mag 3. En dan behoort jy te kry. Kyk, hy gee dan so 23,000, want hy het hom dan nou nie geskryf in wetenskaplike notasie nie. So jy sal hom dan self in wetenskaplike notasie moet skryf. So dit werk ook maar nie altyd met die sakrekenaar. Behalwe as jy hom dan omsit in wetenskaplike notasie. As jy hier vir my 23,000 skryf, gaan ek dit verkeerd merk. Want jy moet eintlik daai deel met daai en dit kry en dan moet jy sê maal 10 tot die mag dit gedeel deur dit is dan 10 tot die mag 4. So jy moet nie 23,000 skryf nie. As jy eers die eerste een het en dan die volgende. Jy bedoel hierdie omsit in desimale notasie. Nee, jy moet hom so los, want die vraag is, los die antwoord in wetenskaplike notasie. Nee, so jy moet hom nie anders gaan skryf nie. Ok, daar is die derde enetjie.